die kort naloop vir mans, 100 meter, en ons het hier 8 atlete, Johan Rousseau se rekord net weer 10,06, en die groot gunsteling vanavond, Tshakile Nzimande. Nou ja, daar kyk ons na Babby Thlapu, die atleet in baan 1 van Kloof Goudmyn. Die atleet langs hom is Melville Saayman van die Tukkies. Daar is het Tshakile Nzimande van president Stein. Sy persoonlike beste 10-1-1. Daar is Bennie Buys, een van die fondse van hierdie atletiek seisoen. Gerhard Barnard, nommer 1 op die bors van die Universiteit van die Oranje Vrystaat. Hy was baie lank beseer. Volgende baan word oopgelaat. Japie van die Berg van Tukkies. En die ou bekende springbok Pieter Ngobeni van Wesdriefontein Goudmyn. So vooral vir Buys en Nzimande dop. Buys het weer een goeie wegspring gehad. En is Tshakile Nzimande wat voor hem te skyk. Tshakile Nzimande, een baie, baie goeie wedloop. Gerhard Barnard wat ook goed hardloop. Net is dit Tshakile Nzimande wat hierdie wedloop wen met Bennie Buys van Normaal College verrassend in die tweede plek. En ek moet ook melding maak van die vertoning van die jong regstudent van die Universiteit van die Oranje Vrystaat, Gerhard Barnard. Baie goeie wegspring deur al drie hierdie atlete. Daar is hulle in bane 3, 4 en 5. Tshakile Nzimande dra sy voete baie laag vanaand. Ek weet nie wat is dit nie, gewoonlik gou hulle lekker in. Maar hy is beslis lekker achter daar op 15-20 meter. En Bennie Buys is lekker voor met Barnard ook samen met hem. Barnard, ek is baie blij om te sien dat hy terug is. En die Pretoria se dart met hierdie mannetjie gewerk. Hy het 'n paar beserings gehad en hy lyk nou goed. Maar beslis is die man die wat vir die laaste 50 meter weer baie sterk deurkom. Op 20 meter was hy 'n hele meter achter en hy kom dwars deur hierso op die laaste 50 meter. 'N pragtige 10-5-9.